Dit is 'n wonderlike goeie dag aan u almal. Ons praat oor die handelinge van die kerk vandag, my en jou lewe, ons handelinge, dit wat ons doen. Ons sluit vandag af met deel 12, die laaste deel oor hierdie reeks. En ek glo jy het deur die sentrale temas oor die boek Handelinge gewerk in deel 1 tot 11 wat ons bestudeer het. En vooral om jouself uit te daag vir 'n meer akkurate wandel in jou roeping mos, saam met God. Maar vandag gaan ons na die laaste deel kyk en ek wil dit noem die hoofsaak. Die hoofsaak, die conclusion van alles wat gehoor is in ons lewens. Dit wat ons moet kies, dit wat ons moet geniet, waardeur ons God moet eer. Nou ons sien in die skrif, uit die boek Prediker, kyk ons na hoe hierdie man die lewe evalueer. En ek wil begin deur twee skrifte te lees. Hoofstuk 1 vers 2 en 1 vers 14. Hoofstuk 1 vers 2 sê, alles te vergeefs, sê die prediker. Alles te vergeefs. Dit is alles te vergeefs. Vers 14 sê hy, ek het al die werke gesien wat onder die son gedoen word. En kyk, dit was alles te vergeefs en 'n gejaag na wind. Die vraag is wat ek vra, is absoluut alles te vergeefs en 'n gejaag na wind? Dit kan ons nie moontlik wees nie. 'n Gevaarlike vraag kan dalk wees, wie bepaal in jou lewe wat is te vergeefs en wat in jou lewe is 'n gejaag na wind? As jy nie weet wie dit is nie en nie dit kan onderskei wie dit is wat dit bepaal nie, is jy in elk geval heel moontlik daagliks meeste van die tyd besig met goed wat te vergeefs is. Things that are meaningless. Ons dink dalk dat die prediker 'n negatiewe, pessimistiese houding of gesindheid het oor die lewe, maar tog nie. 'n Boek van hoop, as ek die hoofsaak van die lewe verstaan. Dis 'n boek oor geluk en vervulling, as ek bereid is om saam met Heilige Gees my lewe op aarde te herevalueer en in eerlikheid perspektiewe te skuif na hoe God dinge sien en na hoe hy dit doen. Wat is die hoofsaak volgens God as ons oor die lewe praat? Dis 'n baie, baie belangrike vraag. Daar is 'n hofsaak oor die hoofsaak van die lewe in ons harte en gedagtes elke dag en daarvolgens maak ons besluite en leef ons. Ek noem dit 'n hofsaak oor die hoofsaak, dis ek evalueer elke oomblik eintlik in my hart en in my gemoed. Wat is nou vir my die belangrikste en dit gaan ek doen en daarvolgens gaan ek leef. Byvoorbeeld, daar kan 'n getuienis gegee word deur my omstandighede dat dit rof gaan met my. En 'n getuienis gelewer word in my gemoed en ook deur my emosies dat ek moedeloos is en frustreerd is. Daar word dan 'n finale beslissing gemaak in my gemoed en my hart dat die hoofsaak vandag is om net aan te karring tot die dag verby is en dan maar te gaan kyk wat môre gebeur. Nee, dit kan nie so werk nie. Kom ons hou dan 'n hofsaak oor die hoofsaak van ons lewens hier op aarde en roep betroubare getuienis in voor ons keuses en besluite neem. Ons moet hierdie ding oefen. Ons moet dit kan oefen dat ons gemoed en ons harte op 'n nuwe manier, hoe kan ek sê, gerad is. Ons lees in Romeine 8 van die Heilige Gees wat in my gees getuienis bring en ook saam met my gees getuig oor die lewe en oor spesifieke dinge. Met die hofsaak in ons harte oor die hoofsaak van ons lewens op aarde, is daar sterk bewyse volgens feite dat dit waarmee die mens hom besig hou, meestal te vergeefs is, meaningless en 'n gejaag na wind, as ons kyk na die boek Prediker.
Ons sien echter dat daar getuienis is wat die Gees van God duidelijk in ons harte wil bring. Voordat ons besluite, finale besluite en keuses maak oor wat ons elke dag sal doen. Mense, daar is soveel aspekte wat ons na kan kyk vanuit die boek van die Prediker. Maar kom ons kyk vandag na 5 aspekte en basies net na 5 aspekte wat ons kan hanteer. En dit wil ek noem, die 5 aspekte, my woorde. Ons gaan kyk na my woorde vanuit my hartsgesindheid en keuses hier op aarde. My tyd as 'n seën of 'n vloek hier op aarde. My werk en die effek daarvan in my hier op aarde. En my verhouding met God hier op aarde. Laastens my besluite elke dag oor wie en met wat iemand my gaan besig hou hier op aarde. Wat sal ons dan sê? Hoofsaak, konklusie, samenvatting van alles wat gehoor is uit die woord van God. Dis wat ons soek vir my lewe, vir elke dag hier op aarde. Ons het gesê dat daar getuienis ons nou is, wat die Gees van God duidelik in ons harte wil bring, voordat ons ons finale besluit en keuses moet maak. Ons het gesê dan, dat ons ons lewens gaan evalueer, soos in 'n hofsaak, vanuit die boek Prediker, met hierdie 5 facette. So ek wil net oor elke facet 'n paar skrifte vir u bring, en in die proses vra asseblief, kom ons vra Heilige Gees, om ons te lei rondom dit. As ek praat van my woorde, vanuit my hartsgesindheid, die woorde is ons maar die oorvloei van dit wat in my hart aangaan, en rondom my keuses, dan wil ek begin deur uit hoofstuk 1 vers 13 te lees. En ek het my hart daarop gerig, dit wil sê ek het keuse geneem, om met wysheid te ondersoek en na te speur alles wat onder die hemel gebeur. Dit is 'n moeilike taak wat God aan die mensekinders gegee het om hulle daarmee te kwel. Daar is soveel uitdagings daar buite in ons lewens. Daar is soveel uitdagings wat die mense het. As ons moet net kyk wat daar buite aangaan, dan daar is soveel wat ons absoluut nie kan verstaan nie. En hoe meer ons dit gaan wil evalueer en ondersoek, hoe meer deur mekaar gaan ons kan raak. Daarom sê hierdie man en kies ons vandag dat ek my hart daarop rig om met wysheid ondersoek in te stel. Ek het wysheid nodig as ek wil evalueer wat op die aarde gaan aan daar buite. Amen. Uit hoofstuk 7 lees ek vers 25 waar hy sê, ek het my daartoe gewend. Beteken ek het my hart daarna toe gerig en my hart gerig om te weet en na te speur en wysheid en 'n slotsom te soek en om so die goddeloosheid as dwaasheid en die dwaasheid as onverstandigheid te leer ken. Ek moet weet daar waar God nie is nie. Wat is goddeloos? Hierdie besluit, hierdie evaluering, God is nie in hierdie evaluering nie. God is nie in hierdie siening nie. Dis goddeloosheid. Daar is die God wat ek dien is nie in daardie opinie, is nie in daardie slotsom, is nie in daardie wysheid. En om dit te kan onderskei, dit gaan maak dat my lewe meer sin, en sin het, meer substansie, meer kwaliteit het, en of my lewe eintlik nutteloos is. Dit gaan alles oor my woorde en my keuses, wat ek moet vat en wat die prediker my mee uitdaag om te hê. Ons lees verder in hoofstuk 2 vers 15. Daarom het ek in my hart gesê, ons praat oor my woorde, en as woorde wat ek in my hart sê, en dis eintlik waar die dinge gebeur. Dit wat jy in jou hart en in jou gemoed sê, daar moet die dinge eers verander. Daarom het ek in my hart gesê, dieselfde wat die dwaas tref, sal my ook tref. Waarvoor was ek dan so buitengewoon wys? En ek het in my hart gespreek,
dat dit ook te vergeefs is. Wat het dit mee te doen? Dat ik moet in moedeloosheid net gaan zitten en denk, whatever. Nee, glad niet. Maar ik moet die eerlijkheid hebben om te evalueer, dat dit wat in my aangaan, wat is nutteloos, wat is waardeloos, wat is een gejaag na wind, en vir dit het ek die Heilige Geest nodig, want net hy kan vir my rarig wys wat in my hart aangaan. Is dit nie David wat in die psalm sê, hier grond my oog God en ken my hart. So God moet my hart onderzoek en vir my wys wat rarig te aangaan, want my hart kan my waarachtig, oordenklik, perfect manipuleer en mislei. As ons praat oor woorde, sê hy in Prediker 6 vers 11 ook, want hoe meer woorde, des te meer vermeerder, hulle die nietigheid. Wat voordeel het die mens daarvan? Jy kan baie woorde sê, maar ek kan my, met my woorde een strik vir my stel, waar ek myself in dwaasheid vind. Baie keer wanneer jy jou hart wil verdedig en een klomp dinge wil sê, is het beter dat die wijse, dat ek in wijsheid eerder maar stil bly en Godse aangezig eerder sal soek. Ons sien in hoofdstuk 9 vers 17, tweede laaste skrif, oor my woorde en my gesindheid en keuses. Hoofdstuk 9 vers 17 sien ons staan daar, woorde van wijse manne wat rustig aangehoor word, is beter as die geskreeuw van een heerser onder die dwaase. Mag God ons help, want baie keer skree ons in ons harte oor situasies, baie keer skree ons teenoor iemand in ons harte, maar dan ons rustige woorde van wysheid, van die Heilige Gees, wat hier binnen in my is, wat ek moet kan kies om na dit te luister. Beter as die geskreeuw van omstandighede, geskreeuw van my vlees en my aanstoot wat ek geneem het, of die seer kry, of die issues wat in my hart kan wees. Want dit is nie net die heerser daar buiten nie, maar daar die een wat ek kies, dat my emoties en my seer en my opinie sal heers, dit kan skree in alle dwaasheid, in plaas daarvan dat ek Godse vrede toelaat en dat sy wysheid rustig in my hart aangehoor kan word deur my lewe. Ach, kom ons kies dit, man. Kom ons kies dit. Ek dink, dit is ons wat ons nodig het. Is dit nie regtig wat ons nodig het nie? Hoofstuk 10 vers 12, laaste vers. Die woorde uit die mond van 'n wyse is aangenaam, maar die lippe van 'n dwaas verslind homself. Ek kan myself verslind. Gaan ek myself verslind met my woorde? Of gaan ek die wysheid van God vat en 'n aangename lewe laat voortsprei uit my uit, omdat die wysheid van God wat in my woon, my lei, en die woorde is wat ek koester, die woorde wat ek eer, die woorde wat vir my lewe gee, en ek gaan nie toelaat dat die woorde van my siel en omstandighede en al daardie dinge my totaal verslind nie. Mag dit ons lewens wees, in Jesus naam. Amen. Kom ons praat later weer oor punt 2, my tyd, hier op aarde.